Goeiedag allemaal, baie dankie dat jy luister na hierdie oordenking. Ek wil graag vandag begin met 'n paar baie belangrike verse uit die Bybel. Een van die luisteraars na hierdie oordenkings het my vanoggend gekontak en gesê, op grond van gister se oordenking, die storie van Dawid, wil hy net vir my sê dat Dawid het sy eie wapens gebruik en nie die wapens van Goliat nie, daarom kon hy Goliat verslaan het. Ons lees daarvan 1 Samuel hoofstuk 17 vers 4. Toe kom daar 'n baasvegter in die laars van die Filistyne met die naam van Goliat uit Gat. En dan vers 8. En hy het gaan staan en roep na die slagorders van Israel en vir hulle gesê, kies vir julle 'n man uit, dat hy na my toe afkom. Vers 10. Ek daag die slagorders van Israel vandag uit, gee my 'n man, dat ons saam kan veg. En vir 40 dae lank herhaal hierdie toneel homself elke oggend en elke aand. Maar geen Israeliet, geen van die soldate van Saul was bereid om teen hom te gaan veg nie. Die hele weermag van Israel het net gefokus op hoe groot Goliat was en sy wapens was vir 40 dae lank die onderwerp van bespreking tussen al die Israeliete. Sy skild, sy swaard en sy spies. Daardie wapens wat hom, Goliat, bekend laat staan het as 'n baasvegter. Maar toe verskyn Dawid op die toneel en hy is bereid om teen die Filistyn te gaan veg. 1 Samuel 17 vers 32. En Dawid het aan Saul gesê, laat die manne se moed toch nie ter wille van hom sink nie. U dienaar, ek sal gaan en teen hierdie Filistyn veg. En in die volgende paar verse vertel Dawid hoe hy die skape uit die bekke van leeuws en bere geruk het en hoe hy die leeuw en die beer doodgeslaan het, hoe hy 'n leeuw aan die baard gegryp het en hom teen die grond gegooi het. En in hierdie gesprek verwys Dawid geensins na die reus en sy gevaarlike wapens nie. Al wat hy sê is in 1 Samuel 17 vers 37. Verder sê Dawid, die Here wat my gered het uit die klou van die leeu en uit die klou van die beer, hy sal my red uit die hand van hierdie Filistyn. Maar Saul fokus nog steeds op die wapens en die krag van Goliat. Daarom lees ons in 1 Samuel 17 vers 38 die volgende. En Saul het Dawid sy klere laat aantrek en 'n koperhelm op sy hoof gesit en hom 'n panser laat aantrek. Hy wou gehad het Dawid moes met sy wapens teen Goliat gaan veg het. Dieselfde tipe wapens as wat Goliat gehad het. Maar Dawid het ongemaklik in hierdie mondering gevoel. Dit was nie sy wapens nie. Hy verkies om sy eie wapens teen die reus te gebruik. 1 Samuel 17 vers 39. En Dawid het sy swaard boor sy klere vasgegord, dis nou Saul se swaard, en toe hy moeite doen om te loop, omdat hy dit nooit probeer het nie, sê Dawid vir Saul, ek kan nie hierin loop nie, want ek het dit nog nooit probeer nie, en Dawid het dit uitgetrek. En dan vers 40, daarop neem Dawid sy staf in sy hand en soek vir hom uit die spruit 5 gladde klippe uit en steek dit in sy herderstas wat hy gehad het, namelijk in die slingersak. En met sy slinger in sy hand het hy nader gekom na die Filistyn. En dan 1 Samuel 17 vers 50, so het Dawid dan die Filistyn oorweldig met 'n slinger en 'n klip. En hy het die Filistyn verslaan en hom gedood, alhoewel daar geen swaard in Dawid se hand was nie. Hy het die Filistyn verslaan met dit wat hy gehaat het, dit waarin hy gewoond was. 'N baie belangrike les uit hierdie gebeure is dat die Here jou wil gebruik net soos jy is. Dit waaraan jy gewoond is, hoe jy bid, hoe jy optree, hoe jy praat, hoe jy die Bybel lees. Hy wil jou gebruik met dit hoe hy jou gemaak het. Moenie probeer praat soos iemand anders nie. Moenie probeer bid soos iemand anders nie. Maar in die teenwoordigheid van die Here en in jou aanvegting teen die vyand, wees net jouself, want dan kan die Here jou gebruik. Dink so oomblik ook aan Romeine 16 vers 20 wat sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder jou voete verbrysel. Nie iemand anders se voete nie, maar jou voete. Kom ons gaan kyk na 'n ander belangrike gedeelte in die woord binne hierdie konteks.
Vir baie jare onderdruk die Midianiete die volk Israel. Die woord sê dat Israel het verarm onder hierdie gedurige aanslagte van die vijand. Rugter 6 vers 6. En Israel het deur die Midianiete baie arm geword. Maar toe begin hulle roep tot die Here en hy kom tot hulle verlossing. En die Here kies Gideon uit om die volk te verlos en ontmoet hom daar waar hy wegkruip in die parskuip. Rugter 6 vers 11. Toe die engel van die Here gekom en gaan sit onder die terpentynboom wat by Ofra staan, terwyl Gideon juist koring uitgeslaan het in die parskuip om dit te beveilig teen die Midianiete. Hy was bang die Midianiete sien hom, né? En hoor net wat sê die Here hier vir Gideon, Rugter 6 vers 12. En die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê: "Die Here is met jou, dapper held." En nog meer belangrik, die Here gee hom 'n opdrag, Rugter 6 vers 14. "Gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie?" Kan jy sien, die Here sê nie vir hom, gaan verander nie, hy sê, gaan in hierdie krag van jou, is ek nie met jou nie. En die Here het Dawid gebruik net soos hy was, hy wou hom nie anders gehad het nie. Die Here het Gideon gebruik net soos hy was, hy wou hom ook nie anders gehad het nie. En in albei gevalle, magtige oorwinnings, omdat een man na die Here geluister het en op hom vertrou het, moenie probeer om iemand anders te wees nie. So kom die Here ook vandag na jou en hy sê, gaan in hierdie krag van jou. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Moenie iets of iemand anders probeer wees nie. Die Here wil jou gebruik. Laat dit vir jou openbaring wees. Die Here sien jou soos wat jy is. As hy jou wil verander, sal hy jou verander. Moenie jy probeer anders wees en soos iemand anders optree nie, dan kan die Here jou nie gebruik nie. Gaan in hierdie krag van jou, dapper held, sê die Here. Dankie Here, dat u soveel vertroue in ons het. Ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen.